Ek het met Louise verloof geraak die 15de Mei 2015 vir die Dragenswerke. Toe ek al gevra het, het ek ongelukkig nie direk 'n antwoord gekry nie. Ek het net trane gekry. Maar uiteindelik 'n ja woord gekry. Verseker een van die beste dae van ons albei se lewens. Leef, lag, dans, droom, hoop, glo, bid en vertrou. Ek dink as hierdie waardes die basis van julle huwelik is, sien ek net dat daai waardes in julle toekoms voorbeeld sal wees. Ek dink ek spreek namens al ons vriende en familie. So sê, dit is 'n voorreg om julle te mag ken. En Louise, jy lyk absoluut asemrowend vanaand. Een ding van die liefde. Dis 'n blywende saak. Dit vergaan nooit nie. Dit sal vir ewig hou. Hy sê alles sal vergaan, maar liefde sal bly tot in die laaste dag. Geloof, hoop en liefde bly. Geloof, hoop en liefde. Net hierdie drie. En die grootste hiervan is die liefde. Meer verklaar ek dan dat Nico en Louise wette getroud is, sê die Engelse, jy my nou kies jou bruid, sê die Afrikaners, soen jou bruidje. Kom ons gee hulle groot hande klap, mense. Laastens, daar is 'n definisie in Nico se wêreld, naamlik statistical significance. Defined as the likelihood that a relationship is caused by something other than mere random chance. Dit is van toepassing op julle verhouding. Julle het nie net toevallig ontmoet nie, julle is bedoel vir mekaar. Baie geluk, Louise en Nico.